Ons is terug binnen, John Deere Trekker. Lekker power shift. Tap tap. Hy loop mooi. Goedemiddag julle. Welkom hier so by Farm Space Ride. Kwaliteit trekkers en implemente veiling. 21-24 februari. Ek sit hier so binnen een lekker John Deere 6110 M trekker. Van Duitsland af, gebouw in John Deere's fabriek daarso in Europa. En die trekker wat hom lekker maak is, is hy het die power shift gearbox. So daar kan julle sien, daarso sit daar geen power shift gearbox, so jy kan hom net vorentoe druk. Dan verander jou raad, druk hom weer vorentoe, verander jou raad. En dan kan jy hom net weer terugstel en terugstel, dan stel hom weer af. Natuurlijk moest het baie lekker van alles om een spuit te herdoen. Jy het een type van een spuit achter die trekkers of een applicatie waar jy heel tyd met radder verwissel. Is het lekker, jy hoef nie deur een range te gaan, jy doen het so maar automatisch vir jou. So, ons gaan gauw die trekker stop en ons gaan een bykie rondom hom stap en dan wys ek vir julle een bykie hoe netjies die trekkers is. Dit is 2021 model, so hulle is nou jaar oud, hulle het kuilvoorwaans gesleep en toe het hulle baal uitgerip, dus dit is basis al wat hulle gedoen het. Hulle hierdie machine het 1150 ure op die klok, so let's go. Right, so hier sit ons binnen die basis die nieuwe John Deere 6110M en hierdie ene het een bykie van een meer fancy cap en soos julle kan sien, die kajuit in die binnenkant is een bykie meer leaks. Hulle, John Deere het vir ons hierdie display wat voor jou stuurwiel sit, het hulle weggevat en hulle het hom vir ons hier na die pilaar toe geskuif, so al die inligting wat jy wil weet, sit daar. En dan het jy nou so af jou control panel, hier so met die knoppie wat jy draai en in basis kan ons dan nou aan die onderkant, as ons so deur, kan jy nou jou inligting kry en dan julle in die hoek kry jy daar nou 1157 wat dan in jou trekker hier is. Hierso is die trekker sy radkas, baie lekker, hy is ons nou power shift daar. En dan kry jy ook jou radio by, die toerigting radio sal natuurlijk uitkom. En ja, die trekker word met sy laaigraaf gaan hy verkoop word. So as hy uitklim, dan kan ek vir julle die laaigraaf wys. Daar het ons trekker nou van die kant af. Splinter nuwe John Deere 623R laaigraaf. Kom ons gaan gou na die agterbande toe van die trekker. Soos ons kan kyk, hy het Michelin-bande op. Agterop het hy 45, 65, 38's op. En voor het hy dan nou, waar soos julle nou geskrywe, hy het 84, 65, 24 so te op het. So, as die trekkerse engine is baie mooi skoon en droog, natuurlijk. John Deere 4 cylinder as ek reg is, is dit die nog steeds die 4.5 diesel engine wat tier 2 engine wat die trekker in het. Daar so kan ons sien, hy is gediend met sy John Deere filters. Uit, as ons so in die voorkant omkom, hier sit ons water trap. As ons kan sien, daar is geen water in die water trap nie. Ek sien dat so lekker spons hier ingesit wat dan nou die voorkant van die trekker sy nees en die achterkant van die trekker dan nou split. Right, hierdie kant fanbelt is nog mooi. Dit is om kyk, daar is geen krake aan die fanbelt nie. Ons gaan goed af op die vooras. Daar kan ons sien die verf is nog eers behoorlijk af nie. Ja, die trekker het, soos ek sê, hy het net kuilvoer gery. Hier langs die kant is een inlichtingplaatjie. Ek wil vir julle daar wys. Bietjie inlichting van die trekker. Right, en stap ons so bietjie weg. Vir julle vir die kant afwys. Mooi prachtig, alles is op sy plek. Hy het lekker spotlights daar bo-op. Rims is nog mooi. Daar nie achter. Achter het ons dan nou hierdie groot hak wat hier sit. Maar dit was net vir die kuilvoerwaans gewees. Die haak kom af en dan kom die trekkers oorspronkelike draalbaar kom dan weer op. Daar soos is by die PTO, baie min PTO gewerk as hy enige PTO werk gedoen het. Achter, jy het twee remotes achter.
jou ijzerbaas plak, en dan een gewone kart, lichte trailer plak. En dan hierso kom ons bij die windplaatjie. So, hier kan ons nou die trekkers windnommer sien. En dan kan jullie zien, ons kan om sommer nommer 145 roep. Trekker 145, want hier is nog een op die veiling. So ja, maak gewoon net vir julle hier achter op. Daar kan julle die kajuitse lugfilter sien. Hulle is sommer nog mooi heel en onskoon bedoel. So ja, baie lekker trekkerkie, allrounder, om lekker laaigraaf werkies te doen. Natuurlijk het hy mos nou een natklats in met die radkas wat hy in het. En hy sal nog met fabriekswaarborg ook natuurlijk verkoop word. So, dit is baie mooi en skoon trekker die. Dat is julle, daar het ons die John Deere 6110M, lekker John Deere trekker gebouw in Duitsland, in die Mannheim fabriek, met die beter en mooier en fancier kajuit, en dit is nogals nice daar binnen, ek moet nogal sê, het lyk nogals vir my mooi. So, onthou, elke trekker wat jy gaan koop op ons veiling, jy gaan hom kan koop met een step-off versekering vir 2 maanden. So vir 2 maanden is jy gedek met jou versekering, dan brand, diefstal en alle type en alle regie ding, nou net die engine, gearbox en duwe nie, maar jy krijg trekking ook by die versekering, jy kan natuurlijk kies na die 2 maanden of jy wil aangaan daarmee of nie, maar ja, vir eers is het al die van ons kant af, tot ons mekaar weer sien, lekker dag verder, tot ziens.